Hoorie, karaoke. Jou dom is die vrou wat ons vertel het. Sy het dit so geniet die ene aand toe hulle karaoke het. En so later toe kla hulle, maar daar was twee cordless mikrofone. En nou is die span ook mos al lekker gekuier en toe sê hulle vir haar, dis nou die laaste keer wat sy nou gaan sing, want die ander moet ook 'n beurt kry. Maar sy wil nog sing. En terwyl hulle nou hy liedjie sing wat sy in die mic het, toe druk sy hom skelmpies in haar handsak en toe skuif sy waantoe. Agter die verhoog se gordyn. Ja, agter die verhoog se gordyn. En toe hulle nou, is dit nou die volgende liedjie wat hulle gesing het, of wat? Ja, die volgende een wat ons nou optree. Toe die nou moet begin sing. Ja, en toe, en die ene staan maar so voor die gordyn. Ja. Op die verhoog. En toe sing die vrou wat die mic nou gesteel het, agter die gordyn en sy sing saam. En toe die vrou nou klaar gesing het, wat vra sy toe? Nee, die mense kan nou nie verstaan, hier is nou twee stemme nie. Hulle sien net een wat sing. Hulle sien een wat sing, maar hier is nou twee stemme. Hulle weet nie waar die ander een is nie. In elk geval, sy het toe nie die mikrofoon gesteel nie. Maar haar vriend het toe vir haar nou so jammer gekry. Hy het toe vir haar verjaarsdag het hy vir haar cordless mikrofoon gekoop. Sy sê, daai ding wil ek eers mee hê nie. Hy lê sommer net daar by die huis. Want toe ek wou gekaraoke het, toe wil hulle nie vir my 'n mic gee nie. En nou laat ek klaar gekaraoke is, nou kry ek 'n mic. Wat help dit nou?